Argentinië bly 'n moeilike opponente, maar hulle het nou 67 punte teen hulle aangeteken. Ek sien dit is 'n mooi dag in Londen wat altyd belangrik is om na te kyk, maar daar's niks reën Saterdag nie. Hulle speel ook vroeg. Dit is 'n vroeë afskoptyd in Londen. Maar net op Suid-Afrika, die tipe rugby wat hulle speel. Ek praat van Sacha Feinberg en Mngomezulu. Hy het meer aanvallend, hy het 'n klomp dinge wat hy na die spel toe bring. Dit is die Engelse woord is skills. Dit voel nog steeds vir my asof die voorspelers se vermoë om beter die bal te hanteer. Ja. 100%. En wat vir my goed is, is ons praat baie keer van die kombinasies in die agterlyn van die ervaring as senterpare, of as jy nou kyk na Damian de Allende langs iemand soos Sacha Feinberg en Mngomezulu, ons is geneig om amper te vergeet daai ervaring in die voorspelers en ook daai kombinasie van 'n speler soos 'n Wilco Louw wat kom en sê, "Ek skram, ek tel op in die lyn staan en ek verdedig. Dis my primêre funksie as hierdie posisie en ek vertolk dit tot die beste van my vermoë." Dan het jy iemand soos 'n RG Snyman wat daai aanvallende speler is, maar die vaardighede het om die bal weg te kry, om iemand anders in daai sogenaamde half gap weg te sit. Dit hou die oppositie aan die raai die heeltyd op die agtervoet. So daai kombinasies en daai vaardighede, het ons ook besef, is op 'n ander vlak. So Suid-Afrika is op 'n baie goeie punt waar as ons domineer voorlangs, het ons ook die spelers wat daai vaardighede tentoon kan stel om dit nog makliker te maak vir 'n agterspeler. So ek moet vir jou sê, dit beïndruk my op die stadium geweldig baie en ek dink dit raak al moeiliker om die Springbokke op te som as geheel.